Vader, ons kom voor U vandag vir U te aanbid en vir U te prys en vir U al die lof en alle eer te gee. My God, alles wat U vir ons gee en wat U vir ons doen en waarmee ons vir ons seën in ons lewens vir God. U weet wat op elkeen van ons se pad is. U weet, U het self dat pad geloop al reeds vir ons. Soos ons laas gesê het, elke voetspoor wat gestap is deur U, ons moet net volg in daai voetspore. God, we pray that as we go through life as it is now, Lord, that we don't lose hope, that we don't lose that belief, that faith, that your word will carry us through all of this. Lord, we know that everything that happens is because you want it to happen that way. We don't have the ability or the powers to change anything. And therefore, Lord, we can only praise you and glorify your name because your word is never ending, it's everlasting. It is the word of love, joy, peace, happiness, and faith and understanding. Lord, we pray that as we go through this day, that whatever we do, wherever we go, Lord, wherever we come into contact with any person, Lord, as well, that we as Christians be an example to those people, be an extension of your word. Lord, we pray that where there's need in certain areas of our own personal lives, that you intervene there, Lord. And we know that when it is time to happen, Lord, it will. Lord, we also pray that for those that are less fortunate than ourselves, that those on the streets, those that are desolate, that don't have anything, that don't have anywhere to go, Lord, that don't have any family, Lord. Lord, we pray that we as believers reach out to them, assist and help where we can, Lord. Lord, we pray then that as we go through down to COVID level 1, Lord, that we speed up and we know that you will have a play in finding a vaccine, finding the cure for all of this, Lord, because things does not happen by accident, Lord. This is something that has to happen, and we know that when the time is right, you will put the right people in charge and in place to come up with the necessary solutions. Lord, we'll pray then that as we go through the word today, let the word manifest in each and every person's heart, in their minds and in their souls, Lord. We pray this all in your mighty name. Amen. Okay. So die song wat ek vir Evan gespeel het was Humpty Dumpty van B.B. Winans. En ek het 'n hele paar keer na dit geluister en dit maak vir my baie sin dat as soos ek geluister het dan dat in ons eie lewens ons baie keer as iemand val dan en hy gaan miskien van die pad af of hy struikel of hy stumble eers oor 'n hurdle, dat ons as mens, en dit is maar net in ons nature in om mense te, as hulle geval het, instead van om hulle net 'n klein bietjie meer encouragement te gee met die woord, kan ons eers vir hulle 'n klein bietjie verder afdruk en dan vir hulle miskien, wanneer ons genoeg gehad het, sal ons vir hulle help. Maar dit is soos hy gesing het daar, of gesê het, soos Humpty Dumpty, en soos enige mens van 'n muur afval, of in jou lewe het jy 'n struikelblok en jy val. Die pieces wat daar van jou lewe wat so uitmekaar uit is en wat rondgeskatter is oral. God is besig om hy stukkies almal so een vir een bymekaar weer te sit. En al hy stukkies wat hy so bymekaar sit is deur middel van hoe ons die woord lees elke dag, die woord interpreteer, dit like it's just we believe so many times in the wrong things instead of believing in what the word says, what God says, what he can do. And
soos Pastor Derek altyd wil sê, it's nice to have and want the good things, you know, like the nice car, the nice house, the nice clothes and all of that. But daai moenie jou basis wees van wat of wie jy is nie. Soos glo in God en hy sal alle goed vir jou provide. Nee, jy hoef nie hard te werk vir alles nie. As jy net gefokus bly op die woord, alles sal in plek val. Soos ek het nou net agter sit en dink ek so 'n mens as jy siek is, as jy of baie mense bid en dan sê hulle, ek hoop ek word gesond. As jy moet hy hoop het dat jy gaan gesond word, maar in die Bybel sê dit Jesus took our infirmities and he bore our sicknesses. He made us, he healed us from basically. So die woord sê dat ons hoef eers basically te worry oor as jy siek is. Hy sal vir ons help. Hy klaar hy siekte van ons. Het wel met jou gebeur, maar hy kan dit regmaak. Glo in die woord. Soos ek van of soos almal weet met Antikora se situation wat sy gehad het met cancer en so. Ek het vir haar gesê ek het vir haar sal ek sê 'n snippet gestuur van Mark 11 van 22 to 25. En ek het wel gesê like daar's nou wel like 'n groot mountain voor haar. Daar's 'n groot berg voor haar. Maar daai berg kan sy actually baie kleiner maak as sy wanneer jy bid, glo waarin jy bid. Glo met jou hele hart en met jou hele siel dat dit waarvoor jy bid kan actually gebeur. So as jy bid vir siekte, as jy bid vir geliefdes wat ons miskien hulle is nog met ons, maar hulle is net op 'n ander pad. Hulle is nie op die Christelike pad of waar ons wil hê hulle moet wees. Vir almal daai goedjies. Daar is vir elke situation in die Bybel is daar 'n scripture. En is maklik vir ons. Dus ek het aan die begin voordat ek nog so baie kerke gaan het, ek altyd gesê, ja, is altyd die Christelike mense wat hulle is die mees judgment, hulle is like, hulle veroordeel jou vir alles. Jy kan nie, jy hoes miskien nog net verkeerd en dan is hulle op jou case. Maar dis vir my is dit net ons as gelowiges moet actually uitgaan in die God vir Jesus gestuur het om deel van die normale mense te wees. Laat ons uitgaan in die wêreld en leef soos God, wees soos Jesus, loop tussen die mense, verkondig sy woord. Soos ek gebruik elke opportunity wat ek kan, whether dit by die werk is of waar ek is, om met iemand te praat oor sulke goed. En vir my is dit fascinating soos by die werk altyd. Ek het nou vir die laaste paar maande het ons die difficult tye gegaan. Maar dan het daar altyd 'n situation opgekom waar ons kan praat oor die Bybel, oor God en hoe dit actually alles in plek val vir sekere mense en hoe hulle dit verstaan. Soos elke persoon het 'n different interpretation van geloof, van hoe God dinge doen. En vir my is dit net nice om te sien hoe elkeen sy interpretation is different vir jou bekendstel of vir jou wys. Sorry. En soos ons het nou recently het ons elke oggend het ons soos 'n klein gebedsgroepie by die werk, ons is about 10 warehouse ouens wat elke oggend aan bid ons en daar soos 'n session wat jy elke keer kan praat oor sekere goed. En vir my het ek gedink voordat ek begin het ek gesê okay, ek gaan Sandra het oor hoop gepraat en Kawaran het laasweek gepraat oor doubt en maak en Amel het gepraat oor die liefde en
maar het gegaan oor Sarah se storie wat sy, ek meen, is almal stories wat of klips uit die Bybel uit wat val op as jy hoop het en as jou geloof sterk is en jy meditate in die woord en jy volg die woord soos dit is. Niks is onmoontlik nie. Niks is onmoontlik nie. Ek het gisteraand het ek gelees, waar is dit nou in in Hebrews 11 verse 1. Faith shows the reality of what we hope for. It is the evidence of things we cannot see. Through their faith, the people in days of old earned a good reputation. Nou, net die eerste gedeelte, net die eerste vers was vir my, mense sê mos altyd, as hulle ding, hulle sal net glo in iets wat hulle kan sien. Maar ons, as Christene, ons het nie daai geleentheid, soos baie mense sal sê, ja, maar hoe kan julle in 'n God glo wat julle nie kan sien nie? Hoe kan julle in iets glo wat jy kan sien nie? Dus ek sê altyd vir ons, yes, you can't see God, you can't see Jesus, but you can see the things that happens in your life, the good things that where He blesses you. If you stay focused on the Word, He blesses you with things that looks impossible to the naked eye, to the human beings. It looks impossible, but God makes it possible. En ek het gegaan en ek het, soos ek dan nog iets gelees het, vir my as 'n persoon wat nog in sy baby stages van Christianity, dink ek 'n mens moet baie glo in, of jy moet glo dat God is teenwoordig oral in alles en in elke faset van jou lewe. Alles wat jy doen jy omdat hy vir jou daai ability gee. Is nie net jy wat jy dink by jouself, ek het dit gedoen. Nee. God basically guide jou deur alles wat jy doen. Elke idee, elke gedagte wat in jou kop kom. Soos ek sê altyd, jy kry positiewe gedagtes en dan kry jy negatiewe. Ons weet waar dan kom die negatiewe gedagtes. Maar soos ons is net mens. So vat daai negatiewe gedagte en turn it in a positive. And you know, God doesn't do things to make us, to fail us, or to believe that we are failures. As God's children, we are all winners. We are conquerors. We are movers of mountains. En vir my is dit, daar's tye wat ek kan dit baie maklik sien. Daar's tye wat ek voel net, nee. Die mountain wat nou hier voor my is hopeful, is te groot, ek kan hom nie skuif nie. En dan sê sy vir my iets wat, sy haal scriptures aan en sy dan, voel het weer, nee, okay, die mountain kan geskuif word, hy is nie so groot nie. So, vir my is dit, as jy continuously glo en meditate in die woord van God, dan sal alles is makliker. Jy weet, jy kan nie, as jy nie hoop het nie, kan jy nie glo in dat God wel met jou is en elke situation gaan regmaak nie. Maar ons kan ook nie net depend op God nie. Ons aan ons kant moet ons kan bring. Want dit gaan nie help jy wag vir God. God, help my. Maar jy doen niks om jou kant op te bring, deur te mediteer in die woord, bly fokus op die woord en leef die woord uit. Soos ek dink my ma laat so 'n paar weke terug gesê het, om mense om uit te gaan in die wêreld, mense te help en so. Ek weet sometimes is dit bietjie moeilik om vir almal te help. Soos ek hier, veral soos as ek werk toe ry, daar's klomp mense wat langs die pad staan en wat vra, ek kan sien hulle is honger, hulle het nie blyplekkie, hulle is nêrens nie. En wanneer ek kan, help ek. En ek het nou die dag te dink by myself, hoekom
hoekom gebeur dit met mense? Hoekom is hulle waar hulle is? En het bring amper soos 'n diep hartseer in my dat ons as Christen, ons het alles wat ons nodig het. Sometimes het ons te veel, maar ons deel soos net daai wat hy extras wat ons het, deel ons net in ons eie kring, in ons eie nabye mense. So wanneer ons nou daai ouetjie miskien sê by die robot sien en ons sê, ja, ek kan nie vir hom help nie. Soos Christiano het my nou een keer, het my baie laat stil sit, want toe ry ons en had 'n ouetjie gestaan langs die pad. En die ouetjie het nog gevra vir kos en so, en ek het gesê, maar ek het nie. Ek kan nie vir jou help nie. Dis ek Christiano vir my, no, but daddy, you can help. Why don't you take him to church? En ek dink toe by myself, ja, it is actually so iets wat 'n mens actually moet doen. Invite, soos by die kerk daar's nou is, hulle het so teen die muur het hulle, wat is hy, each one invite one. En ek dink toe by myself, ja, ek gaan miskien eendag gaan ek weer terug as ek hom kry. En ek hom sê, okay, kom, ek gaan optel, ek gaan saam met die kerk toe. Miskien dit is wat hulle nodig het. En is miskien 'n klein dingetjie waarmee ons kan help. Whether it be, of ons daai persoon kerk toe vat, en of ons net daar uit jou kar uit klim en vir hom die woord gee. 'n Mens sal verbaas wees oor, as jy 'n conversation het met sekere mense, jy weet nie, hulle is miskien in 'n moeilike situation in hulle eie personal lives nie. Dan net deur middel van hoe jy met hulle praat en die belief en die hoop en die goed waarin jy glo wat God vir jou beloof in die Bybel. Jy sal verbaas wees hoe 'n impak dit op iemand anders het. Soos jare terug het 'n ouetjie, hy het dit vir jou gesê, no? Die ouetjie wat saam mee gewerk het, en ek en hy het so bietjie vriende geraak en so, en toe hulle het een aan by my kom kuier, toe sê hy, daar was die tyd toe wat ons by die werk was, wat hy deur 'n moeilike tyd gegaan het, hy en sy vrou het geskei, sy het alles gevat, sy het hom letterlik met niks gelos. Hy het net, soos hy gesê het, hy het net sy klere op sy rug gehad en 'n sakkie met van sy toiletries. Hy is maar al waar die ou uitgekry het, die hele deal uit. En hy sê toe dat net die manier van hoe ek gepraat het saam, en dit was soos 'n normal conversation wat ouens maar by die werk het. En hy sê vir hom was dit baie opvallend, die manier van hoe ek saam met hom gepraat het, en die gesels het so in 'n half Christelike lyn gegaan, want ek het hom explain hoe ons fit in die kerk en hy sê toe hy in hy week het hy die gedagtes wat deur sy mind gegaan het was, hy kan nie meer, hy het nog genoeg gehad, hy is genoeg dat almal so oor hom loop en vir hom seermaak en sy goed vat en so. En hy sê net deur hy geselsie wat ek en hy gehad het, het vir hom laat stop en dink, maar hy kan nie dit doen nie, because dan gee hy in, dan het hy al sy hoop, hy het al sy geloof en al sy goed wat hy het, gee hy dan prys. So, toe hy decide, nee maar, hy gaan eerder verder fight vir sy lewe. En ek het nou seker so 2-3 maande terug, toe ek weer kontak saam met hom gemaak. En hy is heidaglik nou in Springs, by 'n kerk involved daar so. En hy het eventually toe nou sy lewe ook maar vir die Here gegee en gesê, it's not, het hang nie van my af, het hang van U af. U is ons God en U moet vir ons lei. En het vir my net, ek het so stil geraak, en in my hart was ek actually baie bly vir hom, want hy was, ja,
Ek het gesien dat hy was 'n man wat op pad was uit. En hy het vir my nou net te sê vir my ja, hoe sou hy my nou remind? Hy het sy eie business gehad en ek weet sy vrou het al sy goed gevat. Millions het sy gevat laat hy actually niks gee het. Sy het hom heeltemal gestroop van alles. So dat ek nou die dag met hom weer chat, sê vir my hy is nou weer op sy voete. En so dat my sê, nou sê vir my ja, hy hardloop nou weer saam met die groot perde. So hy is nou weer op sy voete, weer sy eie business. En hy sê vandat hy kan nou nie nou die kerk se naam wat hy gejoin het in Springs het. En hy sê vandat hy nader gekom het na die Here toe, het sy die deure wat vir hom pretty much toegewees het almal net so een vir een weer oopgegaan. En hy het gegaan van, soos hy vir my gesê het, hy het gegaan van minus, ek dink dit was amper 6 miljoen wat hy gehad het, staan hy nou currently op a positive amper 6 miljoen. Dus sê ek vir my maat, ek dink ek en sy moet gesels, want ek dink sy moet jou miljoens begin deel saam met ons. Maar het was vir my net so 'n goeie ding om te sien dat 'n negative kan geturn word in 'n positive. En ek sê ek nie dat 'n mens sal ek sê soos ouens wat sê jy windmakerig en jy is braggerig, but hy is 'n ou wat nou kan boast en kan proud wees en kan sê my God het hy vir my gedoen. As hy dit vir my kan doen, kan hy vir jou ook doen. Hy kan dit vir een en vir elkeen van ons doen. So elke droompie en elke belief wat ons het, dit kan 'n reality word. Dit hang net af hoeveel effort ons gaan insit om die woord te laat settle in jou hart en in jou mind en in dit uit te leef. Dit is maklik om te sê ek is 'n Christen, ek is nou al lank in die kerk of ek stap nou al lank die Christelike paadjie, maar om te wees soos Jesus te gewees het, wat tussen die mense geloop het. Hy het nie gekyk na wat se skoene dra hy en wat se jean dra hy en dit en dit en dit. Daar was nie sulke goed, daar was niks uitsondering soos hy het na almal toe gegaan. En die sal ek sê die stage waar ek nou is in my walk is dit ek voel en ek het nou al begin om meer te stop by mense en meer tyd te spandeer met hulle en meer vir hulle te vertel van wat ek interpreteer in die Bybel en hoe ek dit sien en hoe ek dit apply in my lewe. En is net weird hoe dinge uitgewerk het. Ek het vermaak so op in die begin van die jaar toe het ek vermaak gesê sien hulle hy nou gesê van 'n job offer kry ek nou so 'n gedagte oor in die begin van die jaar het ons MD vir my 'n position geoffer in Dubai. Om basically om nog 'n gedeelte van ons company daarvoor om te run. Maar as COVID het ingekom en is fyn. Maar Shani het ook gesê nee, sy wil nie gaan daar wat almal so toegemaak word en sy wil open arms wees en almal high class en goed. En die feit dat soos Andre nou sê, die feit dat daar omdat dit 'n Islamic country is daar nie baie Christianity is amper soos non-existent daar. En dit was 'n groot sal ek sê 'n deciding factor vir ons om net te bly in die woord van God. Dit was 'n opportunity wat gekom het gegaan. En ek weet daar gaan meer opportunities kom. If I just stay focused on the word of God. Dit mag miskien nie in dieselfde field wees, dit mag miskien nie in dieselfde position wees, maar alles wat kan gebeur soos God dit wil hê. Hy wil hê ons moet 'n sukses wees. So net om af te sluit sort of is vir my die belangrike goedjies of die belangrike punte is om te glo in God met soos hulle altyd sê, glo in God met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Glo dat
alles wat hy vir ons beloof in die Bybel en dit sal gebeur en dit gaan gebeur. Nie in jou tyd en sy eie tyd. So en soos vir my die liefde van God is just like it is onmenslik groot en ek kan nie dink aan ek weet soos ons familie is lief vir mekaar, maar ek dink daai bietjie liefde wat ons vir mekaar het is genoeg om vir ons hier op aarde daai band te hou. Maar die liefde van God, as ons almal lewe onder daai liefde van God, dink ek die band wat ons met God het en wat ons met mekaar het en possibly met ander mense kan hê, sal net so sterk wees. Ek hoop dat, soos ek vroeër gesê het, ek hoop dat as ons mense kry wat struikel in hulle lewe, wat hulp nodig het, reach out and help. Ek sê nie ons moet financially help of jy weet sulke goedjies help met enigiets wat jy kan, weet dit be clothes, food of net 'n woord uit die Bybel uit. Net 'n klein gedeelte. Dit sal miskien vir iemand baie meer beteken op daai stadium in sy lewe of in haar lewe. Niks is onmoontlik vir God nie. Niks. Alles wat gebreek is, kan reggemaak word. Alles wat verlore is, kan gevind word. Daar's baie gedeeltes en daar's baie stories in die Bybel wat verwys na waar mense wegloop van God af. Maar dan eventually kom hulle maar net weer terug en God aanvaar hulle en Jesus aanvaar hulle met open arms. So daar's regtig nou tyd dat met alles dit wat ons nou deurgaan deur COVID, ons kan nie met daai doubt in die rond te loop en wonder wanneer gaan dit gebeur, laat ons nou ons skuif nog wel af na level 1 toe, maar wanneer kom dit op 'n einde, wanneer raak dit nou klaar, wanneer gaan ons terug na normaal toe. So vir my deur die hele proses het dit net gesê gaan oor have that belief that things will come to an end. Things will get better. It will just be better than what it was before. So my request for oggend aan almal is never lose hope, never lose faith. Always believe and always live in love. Ek weet ek het miskien 'n bietjie baie gepraat, maar ek hoop dat net daai paar woordjies, hope, faith, love and the belief, laat daai net stiek met almal. En daar's baie scriptures in die Bybel wat aanwysing maak na daai vier fasette. So ek hoop mense dat die dae wat voorlê vir ons, dat dit goeie dae gaan wees. Dat ons weer een van die dae, okay, maak is nou bevoorreg dat nou voor ons almal daaronder is, maar dat ons weer by mekaar sal wees en in goeie sal ek sê Christelike gesindheid weer saam met mekaar sal wees. Die familie wat nou nie met ons is op die Zoom calls nie, speel maar vir hulle al die boodskapies wat ons nou oor die weke gedoen het, dat hulle ook nie so uitvoel nie, dat ons hulle ook deel maak en hulle inkry. Ek weet nie meer nie, as ons my hele voorkamer miskien in kerkbanke moet omskep daarso, dat moet ons dit maar doen. Miskien dan gaan hulle daar, miskien van die draaibanke waar so 'n klomp banke sit daar, dat ons mekaar almal sommer kan sien. Maar ja, ek weet ons familie is baie lief vir mekaar en ons wil ook maar altyd by mekaar wees. So COVID was maar seker maar harde tyd vir baie van die aunties en die onkels, maar ons is amper daardeur, ons is amper daar by die eindpunt. En ek wil net vir almal wat nou vir die vorige weke boodskapies gebring het, dankie sê. Van
die boodskap is daar's goedjies wat ek verder aangegaan het wat vir my nogal baie gehelp het deur die laaste 2-3 weke. Ek wil net vir julle dankie sê daarvoor en dankie vir almal se liefde en belangstelling in ons. Ons sien vir julle dan somewhere in December hopefully. Ek gaan net gou afsluit met gebed en dan nog net so net een songkie gou speel. Kom ons sluit gou ons oë. Heavenly Father, thank you that you have granted us this opportunity again, my Lord. An opportunity where we can fellowship in your word, Lord. Fellowship in your word and take your word, let it manifest in our lives and just live out the word. Lord, my prayer for each and every person is that you bless them abundantly, whether it be financially, in their work, in their lives, in every aspect, in every situation in their lives, Lord. Where there is a blessing that you have for them, Lord, we know that you will grant them that blessing. Lord, we pray that for good health, where we go through this time, Lord, where we've experienced this pandemic, and Lord, we pray that you grant us that blessing to be healthy, to make us strong, not just physically, but mentally and spiritually as well. Lord, I pray that where Mark and Marlene and Jamie will be coming back to Gauteng, Lord, that you keep them safe. We pray for traveling mercies. We pray the blood of Christ over each and every vehicle, each and every mode of transport that they will be coming across, Lord. We pray that you just make it a smooth journey for them. Lord, we pray then that everything that we will be doing in days to come will be as you wanted in your word, that your word be extended out into the world. Lord, we pray for all of this in your mighty name. Amen. Amen. I just want to, where is it now? I was named. Every turn away from the broken hearted, all the ones who stray from your love, and though we hurt your soul, living life out of control, still you're there, still you care. Your love never fails. Your love never fails. It's like the heavens so high. It will never die. Love never fails. Your love never fails. It's like a river. Oh, the river that flows from you. Your gentle ways of letting me know. And though I can see
Your presence here, your love never fails. Your love never fails. It's like the heaven so high. Oh, you never die. Your love never fails. Your love never fails. It's like the heaven. Oh, river that flows. Your presence, Lord. Your power. Your love never fails. Your love never fails. It's like the heavens so high. Your love never dies. Your love never fails. Your love never fails. It's like the heavens flows. Yeah. Was hier. Hey, dankie julle. Ek weet nie of Sandra enige afkondigings het vir volgende week se kerkdiensie.